Heer, ek is so swak en so alleen. Ek stry en stry vir sterk geloof. Ek val alweer en staan dan weer op, om weer te val en dan weer op te staan. Hou my vas, Here Jesus, hou my vas. Ek vrees die duisternis, want dit word nag. Hou my vas, Here Jesus, hou my vas. My alleen, o Heer, is al die krag. Vat, o Heer, my hand nou vas. My groot begeerte, Heer, is naby U. Hoor my stem, o Heer, ek roep na U. Waar is my hulp? My hulp is net by U. Hou my vas, Here Jesus, hou my vas. Ek vrees die duisternis, want dit word nag. Hou my vas, Here Jesus, hou my vas. By U alleen, o Heer, is al die mag. Stuur, o Heer, U engel nou, om 'n muur reg rondom my te bou. Strek uit die hand, o Heer, en raak my aan, dat ek, o Heer, alweer op kan staan. Hou my vas, Here Jesus, hou my vas. Ek vrees die duisternis, want dit word nag. Hou my vas, Here Jesus, hou my vas. By U alleen, o Heer, is al my krag. Hou my vas, Here Jesus, hou my vas. Ek buig voor U, o Heer, met elke las. Hou my vas, Here Jesus, hou my vas. Deur U genades ek skoon gewas. Deur U genades ek skoon gewas. Tannie June, die kinders, Marie, Christa, Willie wat nie hier kan wees nie, maar wat inskakel vanoggend. Ek wil vir julle en vir julle gesinne regtig die Here se sagte teenwoordigheid toebid. Dit wat oom Berie se liedjie waarna ons nou geluister het, gesê het, dat die Here julle sal vashou. En dat hy julle in hierdie donker tyd, hierdie seer tyd, werklik sal vertroos. Mag die Heilige Gees by julle wees, nader as wat jou eie asemhaling aan jou is. En mag hy vir julle in hierdie dag elke tree van die pad dra. Baie, baie sterkte vir almal van julle. Baie welkom ook aan julle wat vanoggend hier is om te kom tot sien sê vir oom Berie. Ek dink daar's verskillende redes waarom 'n mens na 'n roudiens toe sou kom. Daar's basies 3 goed wat vandag moet gebeur. 3 redes wat ons hier by mekaar gebring het. Die eerste rede
en dis by verreweg dink ek ook die belangrikste, is dat ons saam vandag na die Here toe wil draai, vir troos, vir bemoediging. En ons gaan dit doen wanneer ons nou saam uit die Bybel uitlees. 'n tweede rede waarom ons hier is omdat ons graag totsiens wil kom sê, en 'n laaste eer wil kom betoon aan Berie Olivier. Dit gaan ons doen wanneer ons net nou buite by die begrafnisvoertuig is. En dan is ons 'n derde rede ook hier, omdat ons tog graag so tussen die trane deur die lewe van oom Berie wil vier. Ons wil glimlag oor die mooi dinge wat ons onthou en bly wees oor die feit dat ons hom kon ken. En ek dink ons gaan daarmee begin vanoggend. Nico Lamprecht, wat ook weens sy gesondheid nie hier kan wees nie, gaan die bedankings doen, ons gaan na 'n video daarvan kyk, en hy gaan ook 'n huldeblyk lewer, en dan ook daarna, sonder dat ek dit gaan aankondig, gaan ons na 'n paar mooi foto's kyk, mooi herinneringe van oom Berie en sy geliefdes, en dit alles vorm deel van daai viering van sy lewe. So, kom ons gee eers vir Nico geleentheid, en daarna die slideshow asseblief. Familie en vriende, dit is my 'n groot voorreg en eer om vandag die huldeblyk en bedankings te doen. Tannie June, kinders en kleinkinders, namens die Lamprecht gesin wil ons net vir julle sê, ons treur saam met julle oor die groot eikeboom wat geval het in julle lewe en 'n groot gat in ons almal se lewens veroorsaak het. Mag die Here julle styf vashou en julle koester in hierdie tyd van hartseer tye en verlangtye. En ons dra julle in gedagtes en gebede. Op 17 Januarie 1938 open die Vader die lewensboek van Christian Johannes Olivier. Hy was die 5de en jongste kind gewees van hulle gesin. Op 17 Februarie 1962 open Berie en June Olivier hulle liefdesboek toe hulle in die huwelik bevestig is te Koffiefontein. Uit hierdie huwelik is daar 3 kinders gebore, Willie, Marie en Christa. Maar ek dink die grootste rykdom vir hulle as ouers was toe die parels van hulle kroon gebore is. Freddie, Junay, Christian en Andries. Hulle het eintlik basies net geleef op die einde van die dag vir hierdie 4 kleinkinders van hulle wat hulle lewe gevul het met geluk en vreugde elke dag. As kind kan ek onthou die tye wat ons op die plaas kon kuier op naweke of op vakansies. Dit was tye wat so vaskoester in 'n mens se hart, tye wat jy onthou van gasvryheid, tye van lag en vreugde. En dan onthou ek ook die tye wat ons saam vroegoggende saam met oom Berie en tannie June in 'n dubbelbed kon kuier, tot ons lankal moes al opgestaan het om klaar te maak vir die dag op die einde van die dag. Later jare het hulle ook in Koos van der Waldstraat in Bloemfontein gebly en hierdie tradisie van gasvryheid is voortgesit. Ek glo elkeen wat by hulle aan huis gekom het, sou hierdie gasvryheid van hierdie 2 mense kon beleef het. Oom Berie is die man wat op sy stil manier diep spore getrap het in mense se lewens wat sy pad gekruis het. Hy was die man wat sy geloof uitgeleef het, elke tree saam met sy meester gestap het. Die man wat 'n pa was vir ander mense se kinders. Selfs die oupa was vir my 2 dogters, wat andersins nooit 'n oupa sou geken het nie. Die man wat eens 'n boer in Murgenbeen was. Maar ek moet ook dan sê, tannie June het saam met hom hard gewerk op hierdie plaas. En ek onthou so baie keer as ek in die aande bel hier by 11:00, dan vra ek, slaap julle al of ry julle nog mark? Want saam met hulle die water hierdie drif getrek op Sansusi en saam met hulle hard gewerk om 'n sukses te maak van hulle boerdery. Maar hy was die man wat sy huwelik, sy gesin en sy boerdery elke dag in die hande van die Here gelos het. En in elke aand kon hy sy seëninge tel, een vir een, wat die Here aan hom
gegee het tydens hierdie tyd wat hy dit in die Here se hande geplaas het. Hy was die man wat vir sy kerk geleef het. Hy was die man wat respek getoon het. Hy was die toonbeeld van ware liefde. Ek het baie keer gesê, die Here gebruik julle regtig so spoiled brats en soos wit broodjies, want hulle het 'n huwelik gehad van 63 jaar. 63 jaar waar die Here hulle bymekaar gevoeg het. 2 mossels wat aan mekaar vasgegroei het, met hulle parels wat op bo op hulle mosselruggies skitter op die einde van die dag, het die Here hulle gespaar vir 63 jaar en 'n paar maande saam in 'n huwelik. Die liedjie sê, ons is maar grassade in die wind. En op sy stil manier het oupa Beer soveel saadjies gestrooi, wat mense kon optel op die einde van die dag, en mense in 'n memory box vir hulle self kon sit, en soveel skatte vir hulle self kon bymekaar maak het. Na 87 somers sluit die vader die lewensboek van Beerie Olivier. Sy tentwoning opgevou, opgerol, en sy wedloop op planeet Aarde voltooi. Sy aardse kruis het hy verruil vir 'n ewige kroon. Familie en vriende, die rykste wat enige mens ooit kan erf, is die sleutel tot die koninkryk van God, en ek weet verseker, oom Beerie het hierdie sleutel met alle lof van die Here ontvang. Ek wil graag net 'n paar bedankings doen namens Tannie June en die kinders. Eerstens wat ek graag wil bedank is vir Jaco Carlson, Henry Brown en Kykai Pule van die Priority Care in Bloemfontein. Dankie Jaco vir elke keer wat Tannie June op jou knoppie kon druk en elke keer wat jy bereid was om vir haar vinnig te kom help wanneer sy hulp nodig gehad het. Dominee Kobus Hamman, dankie vir jou omgee en liefde en bystand en ook jou boodskap van vandag. Dankie vir die jare wat jy al deel was van die Olivier gesin. Ons waardeer dit in ons lewe. Beinsvlei gemeente, vir die besoeke, die oproepe, die kos en die blomme. Julle is voorwaar nie net lidmate van Beinsvlei gemeente nie, maar 'n geliefde omgee familie. Ons waardeer dit opreg uit ons harte uit. Audrey Hector is 'n jarelange vriend van oom Beerie en Tannie June. En hulle bedank jou vir die omgee en die begrip en verstaan wat jy oor al die jare vir hierdie 2 ouers van hulle beteken het. Dankie ook vir die inwoners en personeel van Santay. Vir Jaco Smit, begrafnisondernemers. Dankie vir jou empatie en dat jy die Olivier gesin se kosbare besitting met soveel liefde en omgee gehanteer het. En laastens, Willie en Magda, Marie en Kappie, Christa en Andries, julle ma wil julle bedank vir elke manier en die unieke manier wat julle haar en haar pa en julle pa bygestaan het oor al hierdie jare en hoe julle hulle met liefde ontvang het elke keer op elkeen se unieke manier. Daarmee bedank sy elkeen van haar kinders en haar kleinkinders wat vir haar soveel waarde gegee het. Ook dankie vir elkeen wat 'n oproep gemaak het na Tannie June toe, elkeen wat 'n boodskapie gestuur het, vir elke drukkie, vir elke blom. Baie dankie daarvoor, ons dankie daarvoor. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door. And
and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my Sy teenwoordigheid in. En as ons oë toemaak en ons is bewus van die lewende God wat deur sy gees by ons is, dan kan ons saam met die psalmdigter sê, die Here is my herder. Ek ly nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus. Na water waar daar rusplek is, lei hy my. Hy gee my nuwe lewenskrag. Hy lei my op die regte paaie ter wille van sy naam. Selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. Dit is U staf en U stok wat my gerus stel. U dek vir my 'n tafel voor die oë van my teenstanders. U verfris my kop met olyfolie. My beker loop oor. Net goedheid en troue liefde sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal bly terugkeer na die huis van die Here tot in lengte van dae. Amen. Liewe familie en vriende, selfs op 'n hartseer dag soos hierdie, wanneer ons by 'n roudiens is, verseker die Here ons van sy teenwoordigheid. En daarom groet hy elkeen van julle met die woorde van 2 Timoteus 1, wat sê genade en barmhartigheid en vrede vir julle, van God die Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Ek wil graag die afskeidsgroet in die boekie aan u voorhou. In liefdevolle herinnering aan Christian Johannes Beer Olivier, gebore 17 Januarie 1938, oorlede 27 Julie 2025. Ons het daardie dag glad nie geweet dat God Beerie se naam sou sê nie. Ons het nog nooit opgehou om vir hom lief te wees nie. Dit het ons harte gebreek om hom te laat gaan, maar hy het nie alleen gegaan nie. 'n Deel van ons is saam met hom op daardie dag toe God hom huis toe geroep het. Hy het vir ons pragtige herinneringe agtergelaat. Sy liefde is nog steeds ons gids. En selfs al kan ons hom nie meer sien nie, weet ons hy is hier, altyd hier by ons. Ons gesin se ketting is gebreek en niks is meer dieselfde nie. Maar soos God ons een vir een roep, sal die skakel ons weer aan mekaar hak. Kom ons staan en dan sing ons 'n eerste lied saam. Die woorde sal op die skerm verskyn om ook daarmee na die Here toe te draai voordat ons saam Bybel lees.
Here, ons is eintlik so 'n bietjie oorstuur, half verward, soos ons hier sit. Want die seer van oom Berie se dood sit vlak. Daarom wil ons in hierdie oggend na U toe draai, Here, en ons wil vra dat U ons asseblief sal vertroos. Ons bid en vra, Here, dat U ons tegemoet sal kom met U liefde vir al U kinders. Here, dat U ons tegemoet sal kom met U beloftes in die woord. En dat U ook vanoggend, wanneer ons saam lees, met ons sal praat. Ons het nodig om U stem in hierdie donker tyd te hoor. Amen. Ek wil graag vanoggend 'n paar verse saam met julle lees uit Genesis hoofstuk 5. Nou, Genesis is 'n geslagsregister wat strek van Adam af deur tot by Noag. En soos wat dit maar met die meeste geslagsregisters werk, vind ons ook hier in Genesis 5 'n bepaalde ritme waarin die geslagsregister aangebied word. Die ritme werk as volg. Eers word die naam genoem van die persoon oor wie dit gaan en sy ouderdom, en dan volg die naam van sy seun oor wie dit dan nou loop. Daarna word gesê hoe lank hy nog na die geboorte van daardie seun van hom geleef het. 'n Opmerking word gemaak dat hy in die oorblywende tyd van sy lewe nog seuns en dogters gehad het. En dan eindig dit die frasietjie telkens met 'n baie negatiewe opmerking. Toe het hy gesterf. Ek wil net so 'n paar verse uit die geslagsregister lees, sodat julle hierdie ritme kan hoor. Ek begin daar by vers 5. Toe Set 105 jaar oud was, het hy Enos verwek. Nadat hy Enos verwek het, het Set nog 807 jaar lank geleef, en hy het seuns en dogters verwek. Set het altesaam 912 jaar lank geleef, en hy het gesterf. Toe Enos 90 jaar oud was, het hy Kenan verwek. Nadat hy Kenan verwek het, het Enos nog 815 jaar lank geleef, en hy het seuns en dogters verwek. Enos was altesaam 905 jaar lank, het altesaam 905 jaar lank geleef, en hy het gesterf. Toe Kenan 70 jaar oud was, het hy Mahalalel verwek. Nadat hy Mahalalel verwek het, het Kenan nog 840 jaar lank geleef, en hy het seuns en dogters verwek. Kenan het altesaam 910 jaar lank geleef, en hy het gesterf. En so gaan dit geslag na geslag. Genesis 5 is eintlik 'n baie negatiewe hoofstuk. Dis 'n hoofstuk wat 'n mens half morbied en neerslagtig maak. Want hierdie geslagsregister is eintlik niks anders nie as 'n begrafnisbrief. Dis 'n lied, 'n begrafnislied oor die dood wat die lewe oorwin het. Nou, om dit te verstaan, moet ons eintlik terugblaai en by die begin begin. In Genesis 1 en 2 lees ons die skepingsverhaal van die aarde en die mens as die kroon van God se skepping. Wanneer God terugkyk na die skepping van die mens, dan sê hy self, dit was baie goed. Maar dan, in Genesis 3, draai die mens hulle rug op God. Satan verlei vir Adam en Eva om te kies om aan God ongehoorsaam te wees. En dan is hier die mooi skepping van God, waarvan ons in Genesis 1 en 2 lees, stikkend. Die prentjie mooi wêreld wat God gemaak het, lê aan skerwe.
Deur die sonde van Adam en Eva het die dood in die wêreld ingekom, en sommer direk daarna in hoofstuk 4 begin lees jy van die effek van die sonde in die wêreld. Genesis 4 is die verhaal van Kain wat sy broer Abel vermoor. Die sonde het 'n vastrapplek gekry in die mens se lewe en die gevolg daarvan is die dood. En dan volg die geslagsregister van Genesis 5, wat soos wat ek gesê het, niks anders is nie as 'n begrafnisbrief, 'n lied oor die dood wat die lewe oorwin het. Van elke persoon in hierdie geslagsregister word daar in 'n vaste reëlmaat vertel dat hy geleef en gesterf het. Die sonde eis sy tol onverbiddelik. Adam het geleef, kinders gehad en gesterf. Set het geleef, kinders gehad en gesterf. Enos het geleef, kinders gehad en gesterf. Kenan het geleef, kinders gehad en gesterf. Mahalalel het geleef, kinders gehad en gesterf. Jered het geleef, kinders gehad en gesterf. Maar dan in vers 21 word hierdie dodelike ritme skielik verbreek. Ek lees van vers 21 af. Toe Henog 65 jaar oud was, het hy Methuselah verwek. Nadat hy Methuselah verwek het, het Henog 300 jaar lank naby God geleef en hy het seuns en dogters verwek. Henog het altesaam 365 jaar lank geleef. En nou in plaas daarvan om as deel van die patroon te sê en hy het gesterf, staan daar in vers 24, Henog het naby God geleef. En hy was nie meer daar nie, want God het hom weggeneem. En dan sit die geslagsregister sy gewone ritme voort deur te vertel sy seun Methuselah het geleef, kinders gehad en gesterf. Met die geboorte van Henog kom daar 'n verandering en die lied van die dood word onderbreek. En skielik kry een van die verveligste hoofstukke in die Bybel 'n vonk wat 'n mens opgewonde laat regop sit. Want Henog was duidelik 'n besondere persoon gewees. Die Bybel vertel vir ons bitter min oor Henog. Dis eintlik maar net hierdie 4 versies in Genesis 5 en dan ook 'n verwysing in Hebreërs 11 waarby ons later sal kom. Al wat ons eintlik van Henog weet is dat hy die pa was van die oudste mens wat nog ooit geleef het. Maar dan staan daar ook dat hy na Methuselah se geboorte 300 jaar lank naby God geleef het. Vers 24 sê, Henog het naby God geleef. En hy was nie meer daar nie, want God het hom weggeneem. So min weet ons van Henog. En boonop is dit so raaiselagtig gestel dat ons nie eens regtig seker is wat dit nou eintlik van hom sê nie. Blykbaar was niemand by toe Henog aan die einde van sy lewe op aarde gekom het nie. Beteken dit dat hy iewers in die veld gesterf het sonder dat enige iemand agterna geweet het waar? Het hulle hom net eendag gesoek en toe kon hulle hom nêrens kry nie? Of is die Hebreërskrywer dalk reg wanneer hy uit hierdie verse aflei dat die Here vir Henog lewendig kom haal het? Net soos wat hy eeue later met Elia gedoen het. Dit sal ons seker nooit weet nie. Maar ek dink ook nie dis werklik nodig nie, want al wat ons wel moet weet, is die groot les wat ons uit Henog se lewe kan leer. En dit is glad nie raaiselagtig nie. Dit staan baie duidelik hier uitgespel.
Henog het naby aan die Here geleef. Henog het naby aan die Here geleef. Daarom was God tevrede met sy lewe. Vriende, om naby aan die Here te leef, is die lewenstyl van die geloof. Henog se lewe was nie vir God aanvaarbaar, omdat hy so besonder nougeset was in sy gehoorsaamheid aan die wet van God. Ek meen, die wet het op daai stadium nog nie eers bestaan nie. Die Jode in Jesus se tyd het wel so gedink, maar hulle was verkeerd. Henog was wel gehoorsaam en toegewyd aan die Here, maar dit was omdat hy geglo het. Sy geloof het eerste gekom. Die gehoorsaamheid was bloot 'n vrug gewees van die geloof. En dit word baie duidelik wanneer jy Hebreërs lees. In Hebreërs 11 word 'n hele lys van geloofshelde genoem, en Henog tel dan onder een van hulle. Ek lees net vers 5 en 6. Deur geloof is Henog weggeneem, sodat hy die dood nie gesien het nie. En hy is nie gevind nie, omdat God hom weggeneem het. Want voordat hy weggeneem is van hom getuig dat hy God behaag het. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Liewe familie en vriende, ons leer by Henog dat geloof iets persoonliks is. Die Bybel sê nie vir ons dat Henog net van God geweet het nie. Want dit alleen sou nie van hom 'n geloofsheld gemaak het nie. Ek meen, daai manne van wie se name hier in Genesis 5 staan, het heel waarskynlik almal van God geweet. Die Bybel sê selfs nie eens dat Henog net die Here gedien het nie. Dan kon dit dalk maar bloot 'n vrome godsdienstigheid gewees het, soos by soveel Bybelse en moderne fariseërs. Nee, hier staan van Henog dat hy naby aan die Here geleef het. Daar was 'n diep geleë kontak tussen Henog en sy Here. Die naam Henog beteken letterlik toewyding. En Henog se toewyding kom tot uitdrukking in sy leefstyl. Naby aan die Here. In 'n diepe omgang met God. Letterlik staan daar in die Hebreëse teks dat Henog saam met die Here gewandel het. Daar was 'n intieme verhouding tussen Henog en die Here. Sy godsdiens het nie net 'n sekere deeltjie van sy lewe geraak nie, dit het sy totale menswees geraak. Elke tree wat hy gegee het, wat hy ook al gedoen het, het hy saam met die Here en in afhanklikheid van God gedoen. Dit is wat hierdie geslagsregister in Genesis 5 met die spesifieke verwysing na Henog so aangrypend maak. Die kwaad en die dood kan gestuit word. Die gevolge van die sonde kan deurbreek word. Die beeld van God in die mens kan tot sy volle verwesenliking kom. En die rede daarvoor, omdat een van die skakels in die menslike ketting naby aan God geleef het. Daar het 'n verhouding bestaan tussen God en Henog. Hy het in totale afhanklikheid van die Here geleef. Wat noem 'n mens so 'n lewe van totale afhanklikheid van die Here? Elke tree van die pad. Die woord staan hier in Hebreërs 11. Die skrywer noem Henog se leefwyse geloof.
Vers 5. Deur geloof is Henog weggeneem, sodat hy die dood nie gesien het nie. Julle weet, as ek aan oom Berie dink, dan sien ek iets in sy lewe wat vir my op 'n manier ooreenstem met die lewe van Henog. Nie 'n geloofsheld in die sin dat hy altyd alles reg gedoen het nie. Ons weet mos daar bestaan nie sulke mense op die aarde nie. Maar daar's vir my 'n ooreenstemming tussen hom en Henog, want oom Berie het naby aan die Here geleef. Ons het nou die dag so lekker daaroor gesit en gesels. Die manier hoe oom Berie deur sy lewe met God gewandel het, kan duidelik raak gesien word, ook in die manier hoe hy in hierdie laaste fase van sy lewe opgetree het. Daar was nie by hom angs gewees oor die dood wat voor lê nie. Hy het nie krampagtig vasgeklou aan aardse dinge nie. Nee, hy was gereed om te gaan. Hoeveel keer het hy dit gesê? Die dag voor sy dood het ek en jy Marie nog hier in die kantoor daaroor gepraat. Hoekom was hy gereed? Hoekom het hy nie vasgeklou aan die wêreld nie? Want hy het saam met God gewandel. En dit was vir hom genoeg. Daar was by oom Berie 'n tevredenheid en 'n vergenoegdheid met die lewe. Hulle vertel vir my dat toe Kappie daarom sekerlik met sy toestemming oom Berie se kar verkoop. Toe sê hy vir hulle, weet jy, ek het nou niks meer aardse dinge oor nie. Maar ek het my mense wat my liefhet. Ek is tevrede. Ek het genoeg. Oom Berie het nie maar net van die Here geweet nie. Of om so bietjie op 'n wettiese vlak gedien nie. Nee, daar was 'n verhouding. Daar was 'n naby leef en 'n diepe omgang met God. Ek wil weer die tweede helfte of die tweede gedeelte van Hebreërs 11 vers 5 uitlig. Daar staan, voordat hy weggeneem is van hom getuig dat hy God behaag het. Mense sou dit seker ook kon vertaal, maar voordat hy nog weggeneem is daar van hom getuig dat hy God se goedkeuring wegdra. Eintlik kan 'n mens sê dat die kern van die Bybelse boodskap in hierdie twee versies oor Henog opgeteken staan. 'n Mens kan in hierdie lewe tog nie 'n belangriker vraag vra nie as die een. Hoe kan ek die Here behaag? Wat moet ek doen dat my lewe die Here se goedkeuring wegdra? Hoe kan ek lewe dat die Here met my ook tevrede sal wees? Sal dit help as ons onsself breek om reuse offers aan hom te bring? Sal dit help om 'n bo-menslike poging aan te wend om elke moontlike wet in die Bybel te gehoorsaam? Die hartseer is dat soveel mense juis dit probeer. Maar dit werk nie. Net so meen soveel mense vandag nog God sal met hulle tevrede wees as hulle lidmate is van die kerk, as hulle 'n bydrae gee, as hulle darm so min of meer 'n ordentlike lewe lei en redelik gereeld kerk toe gaan. Maar dan kan hulle nie verstaan, hoekom het hulle nie vrede nie? Hoekom ervaar hulle nie daai blydskap en tevredenheid wat God vir sy kinders beloof nie? En dis eintlik so onnodig. Eintlik hoef ons net tot by die 5de hoofstuk van die Bybel te lees om te sien wat is werklik nodig. Of miskien moet ons net Hebreërs 11 vers 5 en 6 lees. Want daar word dit vir ons baie duidelik uitgespel. 'n Mens stel God nie tevrede
deur die soort lewe wat jy uit jouself uitleef nie. Daar's maar een manier waarop ons God se goedkeuring kan wegdra. Deur die geloof. Sonder geloof is dit onmoontlik, sê Hebreërs 11 vers 6, om te doen wat God wil. Onmoontlik. Al probeer jy ook wat, al breek jy jouself, al sit jy elke Sondag reg voor in die kerk, al dien jy op die kerkraad, al gee jy elke maand getrou jou dankoffer, of wat ook al, sonder geloof kan geen mens leef en doen wat God wil hê nie. Henog het geglo, en dit was vir God genoeg. Oom Berie se lewe het daarvan getuig dat hy ook geglo het. En dit is ook vir God genoeg. Die Bybel sê nêrens dat die Here ons wat glo almal lewendig sal wegneem na hom toe, nie? Om die waarheid te sê, ons is nie eens seker dat dit wel is wat in Genesis 5 van Henog gesê word nie. Al wat ons weet is dat Henog op 'n dag aan die einde van sy lewe gekom het. En toe dit vir hom tyd geraak het om sy oë hier op aarde vir oulaas toe te maak, het die Here vir Henog na hom toe geneem. Omdat Henog geglo het, het die dood sy angel vir hom verloor. Die dood was vir Henog niks anders nie as die deurgang tot die ewige lewe. En hierdie belofte geld vir ons vandag ook. Met die verskil dat ons dit nou in die Nuwe Testament uit Jesus se mond self hoor. Hy het mos gesê, hy gaan om vir ons blyplek gereed te maak. Johannes 14. En dat as jou plek gereed gemaak is, hy terugkom om jou te kom haal. Jesus het beloof dat hy vir elkeen wat glo, die ewige lewe gee, en dat niemand dit ooit weer van jou af kan wegneem nie. Johannes 10. Jesus maak die naby leef aan God, daai verhouding met God, moontlik. En wanneer Jesus oor die ewige lewe praat, dan gebruik hy hierdie selfde sleutelwoord, geloof. Ons word deur geloof gered. En so kom ons maar weer terug by dit wat Paulus die aand vir die tronkbewaarder van Filippi gesê het. Toe die vir hom vra, wat moet ek doen om gered te word? Het Paulus geantwoord, glo in die Here en jy sal gered word. Glo. Leef naby aan God en in 'n verhouding met hom. En God sal jou ook by hom neem, as die tyd daar is. Jy sal ook gered word, net soos Henog, net soos oom Berie. Amen. Here, op 'n vreemde manier maak u woord ons seer 'n bietjie ligter. Ons harte is stikkend en die verlange na oom Berie het reeds begin en ons weet dat dit altyd daar sal wees. Maar omdat ons kinders van u is dit asof ons die hartseer op 'n ander manier gedra kry. Ons treur, maar ons treur nie soos die mense wat nie hoop het nie. Ons treur vanoggend met die wete dat daar 'n kruis was en 'n oop graf. Ons treur
met oë wat vorentoe kyk, met hoop, na die dag, wat die 7de trompet sal blaas, en u gaan terugkom na hierdie wêreld toe, om hom te kom nuut maak. In die tussentyd, Here, weet ons, dat daar vir elkeen van ons 'n tyd aanbreek wat u ons kom haal. U het ook vir oom Berie kom haal, Here, en alhoewel dit vir ons swaar en seer is, weet ons hy is by u. En daai wandel saam met u, wat hy op aarde gedoen het, doen hy nou op 'n absoluut volmaakte manier. Ons wat agterbly, het egter nodig om te vra, Here, dat u ons sal help. Ons wil ook saam met u wandel. En wanneer ons voet struikel en hierdie hartseer tyd maak dat dit vir ons voel, maar ons hand gly los uit u sin, kom bid ons vanoggend en vra, Here, dat u ons sal vashou. Dat u genade vir ons genoeg sal wees. Bid vir Tannie June, vir die kinders en die kleinkinders. Dink aan die vriende en familie wat hier is. En ek vra, Here, dat u, o Heilige Gees, u wat die groot trooster is, op u tyd en op u manier, ook vir hulle, die trane van hulle oë sal afdroog. Dankie vir ons fondament, ons geloof, wat u vir ons geskenk het. Ons loof en ons prys u naam. Amen. Ons gaan 'n tweede lied saam sing. En daarna gaan ek vra dat julle bly staan sodat ons saam om die Here se seën kan bid. En dan kan jy weer die plekke inneem, want ek gaan dan die draers se name uitlees en dan stap ons agter hulle aan met die kus na die begrafnisvoertuig toe, waar ons dan die laaste afskeid sal doen. Kom ons staan en ons sing ons eers saam. Ontvang die Here se seën en gaan huis toe in sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap,
Die teenwoordigheid en die vertroosting van die Heilige Gees sal by elkeen van julle wees. En in die besonder by diegene wat die naaste was aan oom Berie. Amen. Ek wil graag die draers se name uitlees en vra dat soos wat ek lees, julle dan ook hiervoor kom staan asseblief. Oom Berie se 2 skoonseuns is die eerste 2 draers, Fred Kap en Andries Bonet. Ook sy 3 kleinseuns, Fred Kap, Christian Bonet en Andries Bonet en 'n vriend van hom, Adrie Egter.